Ons tema vir hierdie maand is 'n pad terug na God. En ons besoek 'n paar bakens wat ons op hierdie reis kan vat om weer in 'n verhouding met God te kom, te bestaan, te wees wat sin maak, wat sinvol is. Nie net in ons verhouding met God nie, maar my verhouding met mense om my, maar bovenal ook my verhouding met myself. En ons het by New Spectrum met ons begin met 'n gesprek oor oorgawe, surrender. En oorgawe is nie opgee nie. Oorgee is nie opgee nie. Baie mense dink dat met oorgawe is dit die einde van hulle lewe, maar dit is die begin van 'n lewe. Oorgawe, dikwels in my lewe, het maar gekom wanneer ek op my knieë is en nêrens anders het om heen te gaan nie. Daar word gesê dat 'n mens meer uit 10 dae van emosionele pyn leer as 'n hele leeftyd daarsonder. Wat is oorgawe? Oorgawe is op 'n punt in jou lewe te kom waar jy sê, ek dink God kan vir my beter sorg as wat ek vir myself kan doen. Vir te lank in my lewe het ek beklei en my voet gestamp as ek nie my sin kry nie, of as goed nie uitwerk nie, of as die wind my skep, of ek in 'n stroom beland. En keer op keer, soos ek sê, het ek op my knieë beland met nêrens anders om heen te draai nie. En ek moes leer in my lewe dat the ultimate power is surrender, is oorgawe. En dat dit eintlik 'n plek is, 'n spasie is van moed en krag. Dit vra 'n dapperheid van jou om op 'n punt te kom waar jy jouself oopmaak vir 'n oorgawe, that moment of surrender, waar ek sê, ek gaan nie meer alles wat so swaar is, saam my dra nie, my obsessies oor die verlede, my illusies oor môre, my kwaad, my beklei, ek gaan dit los, ek gaan dit laat dit gaan, en daar's 'n oorgawe by my. Ek gee myself oor om in diens te staan van my medemens, om daar te wees vir mense, om hoop te gee en hoop te bring. As Paulus skryf die vrugte van die Gees, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, sagmoedigheid en selfbeheersing, is enige van hierdie waardes moontlik sonder oorgawe. Ek dink nie so nie. En dit sou my lewe 'n paar jaar terugvat, so dekade terugvat, waar ek in 'n posisie was waar ek nie na myself kon omsien nie, en as gevolg van gesondheid en mense moes kry om te help, waar ek moes leer om to receive gracefully. Dis 'n moeilike ding vir baie mense, to receive gracefully. En daar het my mantra geword, en dit bly by my die laaste dekade, that I will surrender to my brighter self. Ek sal God vertrou met my lewe, met die manier hoe ek is, met die manier hoe ek optree. En dit is oorgawe, en oorgawe bring jou na 'n plek waar 'n mens seker goed aanvaar. Die Engelse woord acceptance kom van die Latynse woord acceptare, en acceptare beteken om te ontvang. Aanvaarding soos oorgee, oorgawe, is nie apaties nie, dit is nie 'n don't care houding nie, dis nie jou skouers optrek en sê, wel, dis nou maar die lewe en dit is die lot nie, dit beteken nie opgee nie. Aanvaarding is ook nie opgee nie. Dit beteken ook nie ek word 'n deurmat vir ander mense om oor te trap nie. Wat aanvaarding is verstaan. Dis 'n werklike insig te hê. Dis om oop te wees, ontvanklik te wees, om te kan ontvang. Michael J. Fox skryf op 'n plek en hy sê, acceptance doesn't mean resignation. It means understanding that something is what it is, and that there's got to be a way through it. Die Engelse woord acceptance kan beteken receiving, embracing, acknowledgement, understanding, including, supporting. Dit is aanvaarding. Aanvaarding begin by myself. As ek nie myself aanvaar nie, as ek nie liefde en vrede en geduld met myself hê nie, hoe kan ek dit ooit met jou hê?
Aanvaarding gaan om te kan onderskei tussen wat is sinvol en wat is onsin. Daarvan praat Paulus in Korintiërs. Hy sê alles is geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is geoorloof, maar nie alles is opbouend nie. En aanvaarding, a receiving, an acceptance, an embrace, gee vir mens ook daardie perspektief om bewustelik en aandagtig en sensitief te wees, sodat ek oop is vir wat die lewe vir my bring en wat die lewe vir my gee. En dan bring dit ons by verantwoordelikheid. So daar is oorgawe, daar is aanvaarding en dan is daar verantwoordelikheid. Ons leef in 'n tyd waar baie mense praat oor my regte, that I have certain rights. 'n Mens kan net praat van regte, wanneer 'n mens kan praat oor mens se verantwoordelikheid. You have an obligation, you have a duty, sir, before you can speak about my rights, om verantwoordelikheid te neem. En hier is 'n paar goed wat ek dink ons kan doen om intellektuele, emosionele en bovenal spirituele verantwoordelikheid te neem. Neem verantwoordelikheid vir wat jy dink en wat jy doen, jou gedagtes en jou aksies en jou reaksies. Ons neem nie net verantwoordelikheid vir wat ons doen nie, maar ek moet ook verantwoordelikheid aanvaar vir wat ek dink. Voordat ek enige iets doen, dink ek tog daaroor. Wat ek dink, gaan ek ervaar. Dit is die werklikheid. So verantwoordelikheid begin met my gedagtes en my aksies en my reaksies. Verantwoordelikheid begin met intensies. Voordat ek nog dink, voordat ek nog doen, is daar 'n sekere intensie agter dit alles. En 'n mens moet eerlik met jouself kan wees om sê, wat is my intensie hier? Wees eerlik met jouself oor, hoekom doen ek die goed wat ek doen? Hoekom dink ek die goed wat ek dink? En derdens, stop blaming and stop complaining. Dit is baie maklik om hierdie victim mentaliteit te hê, sodat ek nie verantwoordelikheid hoef te vat nie. Altyd simpatie moet kry sonder om verantwoordelikheid te vat. Dit is gerieflik om te kla en te murmureer oor wat is onregverdig en goed wat nie my skuld is nie. Dit vra ook 'n eerlikheid en dit vra integriteit en dit vra betroubaarheid in myself om te sê, stop the blaming and stop the complaining. Oor alles wat ek dink is moontlik fout en nie my skuld nie. Verstaan dat jy 'n keuse het. Ek weet ek het dit al 12.344 keer gesê, maar obviously nie genoeg nie. Ek het nie altyd 'n keuse wat met my gebeur nie. Soms word ek siek. Soms is ek in 'n ongeluk wat nie my skuld is nie. Soms verloor ek my werk. Soms stap iemand weg uit 'n huwelik. Maar ek het altyd 'n keuse hoe ek daarop gaan reageer. Verstaan dat jy 'n keuse het. Dit is ook deel van verantwoordelikheid neem. Hou op om verskonings te maak. Dis nie nou geleë nie. Dis nie die regte tyd nie. Ek moet eers dit of dat doen. Hou op verskonings maak, want so sal daar 'n hele lewe by jou verbygaan sonder dat jy leer, sonder dat jy groei, sonder dat jy verander. En dan nommer 6 is groei 'n ruggraat. Staan vir iets in hemelsnaam, anders val 'n mens vir alles. Neem 'n besluit, doen wat jy beloof het. Nie net as dit maklik is nie, nie net as dit geleë is nie, maar groei 'n ruggraat. En dan dink vir jouself. My ouers het ons van kleins af geleer dat die resep vir 'n gelukkige lewe is 1 koppie geduld, 2 eetlepels common sense en meng die hele spulletjie met 'n lekker sin vir humor en jy sal gelukkig wees, my kind. Beterweters en napraters neem nooit verantwoordelikheid nie. Dink vir jouself. Dit is baie belangrik. En as jy nie weet nie, vind uit. As jy in die moeilikheid is, gaan soek raad. Maar dink vir jouself. Nommer 8 is, hou op om so bang te wees vir alles. We live in a world ruled by anger and driven by fear. Hoeveel besluite neem mense elke dag gebaseer op vrees? Mense gaan in 'n verhouding met iemand uit vrees vir alleen wees. Mense glo in God uit vrees vir die hel. Mense offer hulle eie selfwaarde en selfrespek op
uit vrees vir verwerping. En dan fokus op wat nou aan die hand is. The past is history, the future is a mystery, but today is an opportunity. Fokus op wat nou belangrik is. En dan laastens, die gawe van vergifnis. En ek dink die gawe van vergifnis begin met oorgawe, aanvaarding en verantwoordelikheid neem. Vergifnis gaan daaroor om die goed wat ek dink oor alles wat gebeur het, te vergewe. Gaan maak reg waar jy verkeerd gedoen het. Gaan maak reg. Laat staan die goed waarin ons so swaar dra. Leer wat is die gawe van vergifnis. Oorgawe, aanvaarding en verantwoordelikheid. Ek lees 'n ou bekende vers wat sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. En as jy my stem hoor, en jy die deur oopmaak, die verantwoordelikheid vat, sal ek by jou ingaan en saam met jou 'n maaltyd hou, en jy saam met my. Dit lyk vir my 'n goeie pad terug na God. Kan ek vir ons 'n gebed doen, en in die gebed gaan ek vir ons afsluit met 'n baie mooi Native American prayer. Kom ons word stil. Ons maak ons harte oop, ons gedagtes, ons totale menswees, om U toe te laat om in en deur ons te beweeg, U asem in ons asem. Ons maak onsself oop in 'n oorgawe, to surrender ourselves to our brighter self. Ons omarm, ons ontvang die goed wat in ons lewe gebeur, sonder om daaroor te oordeel, sonder om daaroor te weeg. En ons neem verantwoordelikheid. O Here, gee vir ons die moed. Gee vir ons die dapperheid, die eerlikheid, die integriteit om verantwoordelikheid te vat. As ons saam met die hoofman afsluit, O great Spirit, whose voice we hear in the winds, and whose breath gives life to the world, hear us. We are small and weak. We need your strength and wisdom. May we walk in beauty. May our eyes ever behold the red and purple sunset. May our hands respect the things you have made, and our ears be sharp to hear your voice. Make us wise, so that we may understand the things you have taught our people. Help us to learn the lessons you have hidden in every leaf and rock. Make us always ready to come to you with clean hands and straight eyes. So when life fades, as the fading sunset, our spirits may come to you without shame. Amen.